As ons die kruisiging van die Here Jesus op Goeie Vrydag vier en op Paas-Sondag die opstanding van Jesus uit die dood, dink ons aan God se ongelooflike liefde en genade aan ons. Hy was self God en het in ons plek vir ons sonde en skuld aan die kruis kom betaal om die mag van die dood te oorwin dat ons kan lewe. Om daarvan te weet of net kennis te neem, beteken niks. Dit help nie ek het gehoor dat Christus gekom het om vir my nuwe lewe te bring, as dit nie waar in my lewe word nie. Dit help nie ek praat oor God se liefde vir my, maar dit maak geen verskil in my daaglikse lewe nie. Dit help nie ek vier Goeie Vrydag en Paasfees, as Christus nog nie deur die Heilige Gees my lewe nuut gemaak het, sodat dit waarvoor Christus sy lewe gegee en die magte van die dood oorwin het, nie in my lewe waar is, omdat ek nog vasgevang is in my ou sondige lewe nie. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê dat iemand wat aan Christus behoort 'n nuwe mens is. Die ou is verby, die nuwe het gekom. As jy nog op dieselfde plek in jou lewe is as toe jy Christus ontmoet het en jou lewe het nie heeltemal verander nie, moet jy jouself afvra of Christus werklik in jou lewe ingekom het. As Christus in my lewe ingekom het, word alles anders. My lewe kom onder nuwe bestuur en soos Galasiërs 2 vers 20 sê, ek lewe nie meer nie. Christus leef nou in my. Hoe kan dit in jou lewe gesien word dat jou lewe nie meer oor jouself gaan nie, maar dat Christus in jou leef?